I've got to tell you something. Yeah, you must. This is the best coffee I've ever had in my entire life. Baie dankie aan Mona. Baie lekker. Baie dankie aan Mona wat getrou vir ons van 'n koppie koffie voorsien en bedien. Yes. Soms 'n tweede ene. So welkom almal van julle hier by Infostream en ek hoop julle het 'n koffie in die hand. Want soos Kaufeee sê, dit is 'n heerlike Woensdag. It is a fantastic Wednesday. The temperatures in Windhoek at the moment are mild. We're having a non-windy, beautiful late winter's day. Ja, ek moet weet jy, Karretjie het 'n boodskap gestuur toe sê hy kan vir die volgende klompie ure. Okay. Ek kan nie vir julle kyk vir die volgende 48 uur nie, die Facebook issues, maar dit is baie koud en Henties baie. So as hy nie met ons kan chat en boodskappe stuur nie, dan gaan hy ons ook nie hoor nie. Ek wil net vir Kaufman vra, wat is dit met die T-shirts volgende? I don't know. It's not as if Dirk and I phoned each other this morning to wear the same T-shirts. We just happened to have the same T-shirts. Ja, en ons en baie dankie vir die vriendelike onthaal wat ons gehad het, ontvangs wat ons gehad het. Ja. En by MZ volgende. Ons het nog vroeg het ons 'n vergadering gehad. Early days. Hoekom het ons 'n vergadering met MZ? En ek dink ons moet net weer vir die mense wat Infostream kyk en wat dit later kyk of vanaand kyk of wat weet van vriende wat dit nog nie gekyk het nie. Infostream is splinternuut en is 'n platform wat ons geskep het om jou aan die gesels te kry oor sake in Namibia. And also to share local Namibian information. Ja, en advertensies van jou produkte. Ons wil daarvan weet. Jy kan by ons kom gesels hier by die bank. Ons het gister 2 fantastiese besoekers gehad. En ons het vandag mense genooi, maar die programme is baie druk. Ja. En ons verstaan dit alles. Maar daar's baie geleenthede vir jou om te kan deelneem op verskeie vlakke. Een van dit is om vir ons te kom kuier hier in die ateljee. Die ander een is om vir ons, as jy wil adverteer by ons gaan nou 'n nuwe advertensie vir julle speel. Yep. Wat ons wil welkom sê ook vir Nikos. So we're getting the first comments in. Ja. On this early Wednesday morning. Piri Soden has got nothing to say but more Laurel and Hardy. This is a professional platform, Piri Soden. Piri Soden, ek dink, Yes. weet jy wat, as jy nou regtig dors is, dan kon jy nou al hier gewees het en by ons kom gesels het. Yes. Maar ek dink jy het seker nou al voldoen met die koffie daar by jou, Piri Soden, maar ons sê jy kry. O ja, ek het die haarkappers, ek het hulle geskakel gister. Ja. Piri Soden net vir my nommer gegee, baie dankie Piri. Ek het geskakel, uiteindelik het ek 'n boodskap gehad, maar ek het nog nie reaksie gekry. So as jy met daai ons gesels, sê tog vir hulle waaroor dit gaan. Ja. So ek het 2 van die haarkappers gister genader, maar ek dink was bietjie kort kennisgewing want uit die aard van die saak het hulle nou kliënte geboek vir vandag. Right. Wat is volgende week oor gaan gesels, Woensdag? Ons gesels oor die geskiedenis van tattoos. Jy weet op 'n stadium was daar 'n soort van 'n nare ding wat die ronde gedoen het en gesê 'n ou wat tattoos het, was in die tronk of hy's 'n tronk voel. Right. En ek het toe nou gister besluit ek gaan by 'n tattoo artist 'n draai maak en bietjie met hom gesels oor die werklike kuns en die vaardighede, Yes. die skill wat daarin gaan. En dan natuurlik kan julle saam gesels oor 'n tattoo. So what you're actually saying is Piri Soden should actually be in jail. Hey, Piri. Ja. Hy's 'n bron van inligting. Yes, I know. Hy het vir ons inligting gegee. Goed. En dit daar gelaat met die chit-chat van die Woensdagoggend. Ek wil net kos kop af met ons nuwe uit want ons moet dan vir Nikos ek dink verwelkom. Yes, welcome to Infostream. Ja, Nikos, ek dink baie dankie. Dit was wonderlik geweest en so groei ons advertensielysie elke dag. Maar hierdie een is nuut. Vir Nikos en sterkte met die nuwe restaurant. Ek dink julle gaan sommer baie goed doen.
As hy Have you ever been Nico's to is Nico's? sterk. Ek was nog nie by Nico's It's nie. fantastic. Maar mense vra waar is Nico's? Nico's is waar die ou dros was. Yeah, in Is dit Olympia. reg? In Olympia. At the Trusco United Sportfields. Korrek. Dis waar Correct. Nico's, dis waar die nuwe restaurant is wat ek weet So go mense suss it out. There's always live entertainment. I think on Wednesdays, Fridays, and Saturdays. Go and suss it out. What a place to be. Goed, kom ons tackle A couple of the Headlines. contentious issues. Now, Yeah. I know that it is only on Thursdays that we are allowed to moan a little bit. Ja. Mag ons so 'n paar moongatte wees op 'n donderdag, maar yes, the Republican has reported a story this morning, and we have it on the front pages of the newspaper. En wat hulle hierso sê, Dirk, is Katatura se meise skarrel alweer. Die Republikein berig vanoggend dat pasiënte in saal B op die 4de vloer van die Katatura Hospitaal in Windhoek moet maar daarmee verlief neem dat hulle van hulle kos tot hulle lakens met 'n bevolking muise moet deel wat gereeld heen en weer oor vloere en beddens skarrel. I've heard about this before, dit but was- I just never thought it is true. Dit is die situasie in die hospitaal is benard, om die minste daarvan te sê. Daar is pasiënte, en ek weet van 'n geval waar 'n vrou geboorte geskenk het. Right. En soos ek sê, dit is nie donderdag waar ons gal braak oor sekere goed nie, maar dit is werklik die toedrag van sake in die hospitaal. En die verpleegpersoneel het vir haar gesê, want daar die lakens moes vervang word. Yes. Het vir haar gesê, sy moet maar vir haar man bel en sê hy moet maar lakens saambring. Hulle het nie lakens om vir haar te help nie. Dit is jammer dat sulke goed gebeur, want dit is 'n feit. Hulle sê as jou mediese dienste Ja. in verval is, Ja. jou polisieering is in verval, Yes. en jou opvoeding is aan die agteruitgang, dan is 'n land besig om agteruit te val. Absolutely. So for those of you who might not know, Namibia is a democracy. Ja. By independence, our independence 30 years ago. But we seem to be seeing that a number of government institutions are not in good shape. Ja. And the question always is, why is this not being addressed, Dirk? Ja, maar kyk, nee, maar Kaufeee, luister hierso, die persoon wil anoniem bly. Right. Die vrou in die foto's wys baie duidelik, die vrou wat in 'n traksie lê. Ja. Sy kan nie beweeg nie. En hierdie muise is reg oral haar. Ja. Die ander ding is, luister hierna, sy word 'n skottel water gegee waarmee sy haarself moet was. En sy moet dit, maar dit word neergesit op 'n stoel langs haar. Sy lê in 'n traksie. Sorry, jy kan jouself nie help nie, maar hier is vir jou 'n skottel water. Was jouself. Dis die huidige situasie. Maak nie saak hoe haglik dit is nie, dit hoort nie so te wees. It shouldn't be Jy like weet, that. regtig waar. No. Maar in elk geval, dis een van die goed, gaan lees dit, want dit is akelig om die minste daarvan te sê. Yes. 'n ander ding wat ons het gister, Dinsdae praat ons altyd oor natuurbewaring. Maar skokkende nuus. Ons het vir Jaco probeer skakel. Ek wil net kyk of hy nie geantwoord het nie. Hoor of hy met ons kom praat vanoggend, maar dit lyk nie so nie. Luister hierna. Nog 4 renosters in 2 dae gestroop. Yes, that is terrible Dit is news. absoluut skokkend. In die minder as 8 maande van 2022 is 36 renosters reeds oor die land gestroop. 36 rhinos 36. since Ja. when? Die afgelope 8 maande. The last 8 months, Ja. 36 Namibian rhinos have been poached. In die nuutste voorvalle, karkasse gevind by Okanja op 'n plaas, en maandag is nog 2 gestroopte wit renosters op 'n plaas gevind in die Uchu distrik. Maar nou, die ander ding wat ontstellend is dat swart renosters is op sekere, hulle noem dit bewaringsplase. En daar word hulle ook gestroop. Yes. Meeste van hierdie, kyk, swart renosters behoort eintlik aan die ministerie. Net verlede week het die ministerie gesê 33 renosters is vanjaar gestroop, waarvan 24 swart renosters en 9 wit renosters was. Nou die probleem hier is dat hierdie syndikaate lyk my aan die toeneem,
En die probleem word groter om hulle vas te trek. Yes. Die stroper alleen kan slegs in hegtenis geneem word deur die polisie. Hy kan dalk 'n aanhouding wees van 'n teenstropingsgroep ouens, maar dan kan hulle net die polisie bel en die polisie moet hom dan And that is what we discussed with Fritz yesterday, is it's all good and well, us having all these protection units, intelligence services against poaching, private, shall we say, efforts in trying to protect our rhinos as much as we can. However, it becomes a total different issue once you have to chase that poacher and once you have to arrest that poacher, because you need to have the police and the right processes involved. Weet jy wat, Kaufeee, ek sien nou hier so, hulle praat van teenreaksie wat hierdie stroping aan betref, en ek lees dit terwyl jy gesels. Yes. Nou sê die ministerie, ja, maar ek wou amper sê die bewaringsproses, of die teenreaksie eenhede, moet 'n soort van vermeerder word. Maar wie betaal vir die kostes? Dis die boer. Ja. Die boer wat ly onder die stroping, maar hy moet nou ekstra geld gaan betaal, ekstra geld uitlê. Ons weet dat 'n opvolgreaksie in een dag van een renoster as die karkas gekry is, beloop maklik 20.000, 25.000 Namibiese dollar. Nou, die verhoogde padpatrollies op grondpaaie en op grenspaaie gaan nog meer geld betaal. Waar hou dit nou op? Waar hou dit op? Die ministerie het gesê hulle gaan wel iets doen in Etosha. Baie dankie. Dis wonderlik om dit te hoor, maar die punt is dat die kostes word net al hoe meer vir die boer. Hy word uitgemergel en hy kan nie veel doen met sy produk nie. That's exactly it. We've got all this in place, the costs towards the farmer, but we just don't see the results in terms of our rhinos not being poached. Ja, die ander ding is we don't see the people that does it, that's responsible for it behind bars. That's exactly it. Daardie syndikaate. The syndicates are huge, and who from the police would not be involved, perhaps, Well, in this? Who of the authorities would not perhaps have a hand in this? Ja. That's just a question. Is 'n baie moeilike situasie om te beheer. En ek sê ons het al met die ouens gesels. Salmon Vermaak was die ander dag hier en hy het gepraat oor die opleidingsproses is een ding, maar dan moet die ouens op daai plaas ontplooi word. En daar is net nie genoeg mannekrag nie. Ja. Daai plase is groot. Dis nie klein plase nie. Ja. Nou 8 ouens of 12 ouens in 'n teenreaksie eenheid. Daai paar voet op die grond is hopeloos te min om 'n plaas te patrolleer. Ja. Nou gebruik ouens sulke goed soos Jaco gebruik microlights en so meer gyrocopters wat 'n bietjie help. Maar selfs die aanwending van die gewone drones is nie baie suksesvol nie, want hierdie ouens beweeg behalwe as jy goed infrarood, want baie van die stropers lê laag in die dag. And most of this, I can only imagine, happens at night. In die nag, vroeë oggendure. How do you find a rhino and pinpoint that rhino in the middle of the night? Wel nie, die een wat gepoach is. Yes. Maar jy weet, die probleem is as jy met die stropers vastrek voordat hulle die skade doen. Jy moet hulle optel terwyl hulle op jou plaas is. Right. So dis nie so maklik nie. It's not that easy. Goed, daar's nog 'n ding wat kook. In Suid-Afrika sukkel die ouens met beurtkrag. Ja. In Namibië praat hulle nou van beurtwater of rantsoenwater vir sekere windhoekers. Nou die ding het ook nou vandag sy kop uitgesteek en weet nie presies waaroor dit gaan nie. Dit sê maar net dat luukse leefstylontwikkelings wat oos van Windhoek geleë is, moet tans waterbeperkings toepas. Ek gaan dit nou aanhaal soos wat dit geskryf is hierso. Namwater het gister die onderbreking van watertoevoer na die internasionale lughawe Hosea Kotako en die leefstylontwikkelings oos van die hoofstad insluit nou Finkenstein Estate, Finkenstein Village en Herbotsblik Nature Estate amptelik bevestig. Hulle het gesê dat hierdie mense moet minder water gebruik. Inwoners is gevra om hulle daaglikse waterverbruik met 60% te sny. En met ander woorde is van 450 liter per huishouding moet dit gesny word na 180 liter per dag. But I thought we had such a wonderful rainy season. Daar is watertanks wat nou aangevul Die word. damme Dit is so. vol. Ja. Wat is die probleem? Namwater is besig om op 'n boorgat op Hoefning naby Heya Lodge op te knap om al die om al die water of alternatiewe bronne aan die Otsiase pipeline te koppel. So dit lyk my dit is dalk nie 'n permanente situasie nie, eerder 'n tydelike ene. Want volgens Namwater
ry, hulle sê so Namibia ry hulle op hierdie stadium daagliks 330 kubieke meter water na Bergvlug, Finkenstein, Herbertsblik, Omanda en Onderkaremba aan. So dit lyk my daar is 'n probleem met waterverskaffing in hierdie geval. So al wat ons kan sê is hoe later, hoe water. Ja, hoe later hoe water en hierdie situasie kan moontlik vir nog 4 weke kan dit voortduur. Ek dink die mense sal saam staan, ons het dit al gedoen in Windhoek met water probleme in die verlede. So ek dink nie dit gaan 'n probleem wees nie. Dirk Lourens van die Finkenstein, hy is Finkenstein bestuurder daar. Hy het gesê die risiko van beurtwater is met die samewerking en die hulp van die inwoners vermy en sal vermy kan word. So ek dink baie geluk aan die inwoners wat saam staan en sê okay, goed, kom ons help mekaar. Daar's nie 'n probleem nie. Daar is 'n probleem, maar ek bedoel ons sal kyk hoe kan ons help. Dan in die Allgemeine Zeitung vanoggend is daar die berig dat die binnelandse aquakulturele senter wat in die Hardap distrik is nie in 'n baie goeie toestand nie. So ons gaan hier so 'n bietjie navorsing doen om 100% seker te maak wat hier so aan die gang is. Dit kan dalk wees dat hier so 'n paar bestuursprobleme is. Maar the real issue that the Allgemeine Zeitung is reporting this morning is that the meat imports from South Africa, which the rumor is going around that meat imports from South Africa have been stopped due to back and close here. This is not the case. The newspaper is now reporting that this was a misinformation. So the imports are still taking place from South Africa. Dit is wonderlik om dit te hoor. Ek dink baie mense gaan dalk hierdie naweek Loederits toe. Ja. Want die eerste waarneming van die suidelike noordkappers, jy het gister daarvan vertel. Yes. Dis 2 suidelike noordkappers walvisse is Vrydag in Guano Bay by Loederits gewaar. Yes. Wat ek nie geweet het nie, maar ek dink het was nie daarna verwys nie, is dat die suidelike noordkappers is 'n paar dekades gelede amper in die Namibiese waters uitgewis. That is correct. That is correct. They've almost. We're talking about the southern right whale, and we mentioned this yesterday already. They at a very. They used to be in Namibian waters. Ja, correct. Many years ago they were almost rotted out completely. Ja, heeltemal reg so. Hulle sê sedert waarneming van die spesies in die 1990s het hierdie walvisse al hoe meer voorgekom en dit lyk vir my of die plaaslike bevolking stadig aan die herstel is. Right. En Loederits Marine se Facebook bladsy dit ook bevestig. So in die Namibiese waters word hulle meestal teen die einde Mei en Oktober waargeneem. Terwyl hulle gedurende die Namibiese somer na die sub-Antarktiese waters migreer. So dit is die tyd, mense moet dit eintlik onthou Mei, Oktober. Ja. Kan julle daar sien, ek wens ons het mooier foto's gehad. Ja. Maar die koerantse illustrasies of die foto's is regtig iets mooi. En jy kan ook die eiland, Halifax eiland op die agtergrond sien, waar hulle in daai baai swem. Dirk, have you ever been to Hermanus? Ja. Hermanus is basically on the eastern side, about 130 kilometers away from Cape Town. And Hermanus is known for their annual whale sightings, whale watching. Yeah. The whales come to Hermanus on an annual basis. Some of them basically to have their babies, and then just before the summertime, then they tend to disappear again. Waters are warmer in Hermanus, and that is then where they spend quite some time during the winter time. Heeltemal korrek so, maar daar was ook groot opspraak geweest van aksie of drukgroepe in Suid-Afrika wat teen gekap het teen die eksplorasie wat gedoen word vir olie aan daardie gedeelte van die kus. Right. Mosselbaai, Hermanus. Ek weet nie wat daarvan geword het nie. Die ouens het gesê, hulle het handtekeninge ingewin en gesê hulle sal nie stop as hierdie ding nie in die hof gaan draai nie. Ja. Jy weet, en ek wonder wat het daarvan geword. Daar kan die Suid-Afrikaners wat luister of na ons luister, sê wat het geword van daardie drukgroepe wat gesê het hulle gaan hierdie ontwikkeling teestaan, want dit is presies wat gaan gebeur is dat hierdie baie besondere spesies word dan bedreig of uitgewis
met hierdie tipe van ontwikkeling. Goed, kom ons kyk boodskappe Shall we vandag. look at a couple of the comments? Piet Spies is met ons vanoggend. Môre sê hy, môre Piet. Dan Pierre Souden sê Laurel and Hardy, noem hy ons vanoggend. Terence Ward sê goeiemorgen, Alwyn Grom eet popcorn en hy kyk vir ons. Maar in Retief, goeiemôre. Joop Nel sê goeiemôre. Joop sê natuurlik ook dat daar sekere mense vir 'n slag in die hospitaal moet gaan bly, dan sal die Ek stem heeltemal saam, is dit Joop wat dit sê? Dis ja. Dit is benard. Ek stem heeltemal saam. En of sekere mense kan 'n mens, dis vir my altyd so snaaks. Dan ewe skielik het hulle hierdie blitsbesoek aan 'n hospitaal. En dan stap hulle daardeur met sulke groot glimlagte, baie nice pakkie soet aan met 'n das en alles is in orde. And they take them just to the specific areas in the hospital where everything seems to be okay. We've seen this before. Nee, ek weet. So Joep, ek weet nie, dis 'n desperate situasie, maar dit is haglik en dit eintlik mense kan nie eers ek kan my dit nie eens indink nie. Ja. Die feit is dit is so. En die arme pasiënte en veral daai vrou wat in 'n traksie lê. Ek kan nie eers, weet jy, ek is nie bang vir 'n muis nie. Maar kan jy nou dink vrouens en mans, daar's van en jy lê daar, jy kan nie beweeg nie en dit kreool van die muise hier om jou. Oor jou, nie om jou nie, oor jou. Ja, not good. Okay, goed, kos gaan aan. Nog boodskappe. Piet Spies sê ook van die privaat hospitale in Suid-Afrika is ook net so pateties. Ja. So it's, in South Africa it seems to be private hospitals that also have issues. Ja, dis baie jammer. Maar dis feit, maar stuur vir ons, wat dink jy van die van julle wat dalk in hospitale werk en of daarmee te doen het. Laat weet vir ons wat julle dink en word daar iets aan gedoen of val hierdie maar net op dowe ore? Nog, wat gaan Okay, and then Alwyn Grom says, is enigiemand lus vir skaapkop Saterdag by die Roadhouse Grill? Ek het jy nie vir ons iets gestuur oor die skaapkop? Ek het iets deurgestuur, daar is by die Roadhouse Grill in die noordelike industriegebied in the Northern Industrial Area in Windhoek, Sheep's Head on specialty. But you've got to put in your orders. Okay, right, so that everybody that they know how many. Alles, ek hoor, maar kom ons doen een beter. Okay. Kom ons kyk of ons vir Sallies kan kry. En dalk moet ons Vrydagoggend vanaf gaan uitsaai. We can try and do that on Friday morning. That would be quite cool, wouldn't it? En dan kan ons sommer met hulle gesels oor die skaapkop ding van Saterdag. From Saturday. Yes. Sal ons dit doen? Ja. Ons kyk of ons hulle in die hande kan kry. Of miskien as ons klaar is vandag gou daar draai gaan maak. Ja. En gaan gesels met hulle en sê luister, kom ons doen dit Vrydag. Kom ons verlaat hierdie nes in ons trek so. Hoekom sit ons altyd op die couch? Kan ons nie by 'n bar gaan sit en 'n bier drink en uitsaai? Vrydag, dit gaan ons ook. Ja. Maar ek dink Vrydagoggend is die oggend wat ons daar van daar gaan uitsaai. Ja. Yes, ons het dan nog 'n paar boodskapies hierso. Dankie aan Freddie Mills. Hy kyk vir ons natuurlik van Swakopmund. Nee, Freddie Mills. Freddie Mills, my groot vriend, hy sê good morning. Love die program. So baie dankie vir die kompliment. Freddie, ons gaan natuurlik nog baie meer content create en dit vir julle deurgee. Then also Perry Soden sê ek sal namens julle met my barbier gesels en sy vrou wat tattoos doen vir 'n nominale fooi sal ek julle bymekaar bring. Dankie. Dit is wat mens nou dis nou vriendskap. Want die een hand was die ander een. Ja. Die ding werk so. Ons praat baie daaroor en ek vra die vraag want ek is een van die lidmate van daai kerk. Die baardaffære. Dit het eintlik begin met 'n kompetisie en ek dink Alwyn sal dit onthou. Okay. Ek het nie in my lewe gedink ek sal ooit 'n baard hê nie. Right. Nou het dit soort van toe dink ek ag dis 'n fashion ding. Dis tydelik. En mans het jouself. Mans het toe begin baard en toe kom hulle met style. Perry Souden moet eintlik 'n model word. Want hy eendag toe nooi my en ons gaan toe na die barbier toe. En Olie dink ek is sy naam. Okay. Olie. Nou, ons gaan toe so toe. En wat my opgeval het, die eerste ding wat jy kry is 'n lekker koue Jägermeister. Dis hoe dit begin. Maar dan begin die stylering. Dis nie net 'n hare knip ding nie. Dis 'n stylering. Ek vra toe vir Perry Souden, nou die styl wat hy het, dis nou hierdie die ou jaar het hulle gepraat van sideys. Ja, stuur 'n foto Perry. Onthou jy en stuur julle foto's van maar het hy sulke lang ja, maar so en dan gaan dit vorentoe.
Ek dink hulle noem dit toe skaapchops of chops sidies. Oh, Nou vroeër jare was dit 'n vreeslike inding as jou sidies tot hier onder gekom het, tot hier onder. Ja. Dit was 'n ding. Vrouens het daai vroeër jare nie gehou van mans met baarde nie, want dit was kwansy's vuil. Right. Vandag sê vrouens, en ek wil graag hoor wat die vrouens sê, en julle kan vir ons laat weet, wat dink julle van mans met baarde? Vrouens sê, om 'n man met 'n baard te soen is net sowel jy eet sop met 'n vurk. Jy kry nie genoeg nie. But I'm clean shaven of late, have you noticed? Ek weet, julle I changed, ek het 'n hele nuwe bladsy omgegaan. Maar is die baard ding in die hare, die kort haartjies, onthou jy, dis nou nog 'n ding. Ja. Jy weet, op 'n stadium het mans hulle hare ook gekrul. Dis 'n krul, 'n bos gepum, heeltemal reg. En toe nou seker so 3-4 jaar gelede is dit soort van hierdie army-styl. Hierso jou kopvel moet wys hier. Hierso aan die kante. Ja, dit jou kopvel moet hier wys. Okay. Dit word nou die ding. I mean, remember the tabletop haircuts Ja, that we ja, used to have? ja. Hulle was so vierkant. Heeltemal reg. So blokkoppig. Ja, dit word gelyk soos ons wat in die Navy is. Ja. Navy ons hare so. Ja. Nou maar goed, nou kom ons weer terug. En dit het my gebring by die vraag en dis hoekom ek vir Perry ook gister gebel het. Toe sê ek wil met die mense gesels oor tattoo artist. Okay. Alwyn Grom kan gerus vir ons sy opinie daaroor gee want it's art in progress and it doesn't really stop because daar's altyd iets wat bykom. Yes. En ek wil maar van die tattoo artist se kant af. Wat is jy nou byvoorbeeld? As jy nou my naam, Ja. ek sê vir jou, ek wil my naam nou of jou naam op my skouer hê of my naam op my vrou se skouer. Ja. En in steede van Dirkas doen die tattoo artist Hankas. En wat doen jy dan? Want dan sit jy met daai fout vir die res van jou lewe. Tattoo's gone wrong. Go and Google it. You'll kill yourself laughing. Dit is so. It's like the one guy who went to the tattoo artist and says on this part of his arm, he would like to have the tattoo. If it's it, it's it. Ja. Né? Ja. If it's it, it's it. So by the time this tattoo artist finished, it was, if it. Right? So it was 2 city tattoo artists for. Ja. Free of charge. He'll make another one over here. Over the arm, yeah. So he said on this arm, he would like to have, if it is, it is. Okay. Right? Yeah. And then when this one was finished, it was, if is. Right? So tattoos can go horribly wrong, especially if you put your girlfriend's name on your chest and you have a breakup. Ja, maar meer is dit. Hoe lekker lag Oelie nou daaronder. Want ek dink Oelie het 'n paar tattoo stories wat hy vir ons kan kom vertel vandag. Dit is so, ek was die ander dag ook by 'n haarkapper wat 'n ou ingestap het en toe sê hy vir die vrou, sy wil graag sy hare laat sy sê ja, sit gerus. En wat gaan ons doen? Vra sy toe vir hom. Okay. Hy sê nee, ek wil hê jy met hierdie kant moet jy heeltemal tot op my kopvel skeer. Ek wil my kopvel sien. En dan hierbo moet my hare so staan en hierdie kant moet daar sulke groewe wees so in. Ja. Sy sê maar dis nie 'n styl nie, ek kan dit nie doen nie. Hy sê natuurlik kan jy het dit laas keer gedoen. Dit so dit lyk vir my dat die hele mode rondom haarstyle en baarde sal 'n interessante topik wees om te bespreek en die ouens hier te kry. Ek bedoel, in the old days, the hair was over here and not over here. Ja. But now the hair is over here and not over here. Ja. Dieselfde met in COVID tyd, hulle het gesê dit het so sleg gegaan dat baie vrouens se benhare deur hulle sykouse gegroei. My land. Ja, want jy weet dit was net niemand het uitgegaan en omgegee nie. Ons is op 'n snaakse topik vandag. Ken jy die storie van die ou wat by die haarkapper kom, maar hy het net 3 hare op sy kop? Nee. So nou was hulle sy drie hare, die 3 hare en hulle gee vir hom 'n massage en al sulke goed. En toe die haarkapper nou so met die kam so deur sy 3 hare gaan vra hy vir hom, wat se styl wil jy graag hê? En voordat hy kon antwoord, klink, daar trek die haarkapper per ongeluk een van die 3 hare uit. Ja. So hy nou net nog 2 hare oor. Nou sê vir die haarkapper, maak maar 'n middelpaadjie. En daai trek hy die tweede haar per ongeluk uit.
En dan kyk die haarkapper so, hy sê, sien jy nou, het jy weer alles deurmekaar gemaak. Ja, okay. Goed, van haarde en baarde, kom ons hoor, wat is julle opinie oor hierdie goed? Kom ons kyk eens van die boodskappe dan. Ja, ons het hierso nou nog 'n paar boodskappe. Sonja Bretschneider is elke oggend laat oor die laaste week. Ai, weet jy, Sonja. Ja, en dan Gerard Steenkamp sê, my baard en bles doen wonders. Maar Gerard, Verduidelik 'n bietjie meer, Gerard. As jy sê doen wonders, Ja. dit het 'n sekere aanklank by die vroulike geslag. Dis eintlik waar en die vrouens moet vir ons laat weet wat dink hulle. Ja, okay. Ja, Rousseau Hill. Ja. Okay, jy het hom nou nog nie ontmoet Nee, nie, maar nee, jy gaan nee. hom eendag ontmoet. Ja. Rousseau is he's an Irishman of note. Okay. Okay, Is maar hy hy kom groot, uit is hy Walvis. groot? Ja, boertjie, maar Okay. jy baie Ierse trekke. Okay. Hy's ook 'n ginger. And one day you will see when we've got Rousseau Hill on our show here, en hy sê, ek hou maar my baard en lang hare om 'n ginger te wees is mos lekker so show it. If you've got it, show it. Because Ja, we if don't you have got a it, lot of flaunt it. gingers in our If you got it, lives, flaunt it. do we? Ek wonder of Grom nie ook 'n ginger is nie. Alwyn. Want sy broer is definitief. Kyk, Okay. is 'n grootseun. Ja. Met net so 'n bosbaard. Okay. Daar's ouens wat ek ken in die wel nie net in die motorfiets fraternity nie. Yes. Maar daar is wat dan pragtige baard het. Nou Jaco is een van 'n Jaco Sondag. En daai ou wat dan pragtige baard gehad het. Pragtig gestileer, maar ek dink amper uit hom gesny. Maar ek sou graag wil hoor wat ons Ons kyk vra vir nog. Sonja. Sonja, hou jy van 'n man met 'n baard? Wat sê The ladies that are watching now, Ja. tell us more. Is a man with a beard more attractive than a clean-shaven? Jy maak nou 'n kan wurms oop. Ja. Ek beloof dit vir jou. Want ek dink daar So wie gaan soenie girls meer? Vir mans met baarde of mans wat mooi skoon geskeer is? Kaufee, ek weet nie. So wie soen ons meer? Definitief nie 'n girl met 'n baard nie. Oh, okay. Definitief nie. Jy weet, ek sal huiwer om dit te doen. Ja. Wie is ons het 'n naam hier gekry. Ja. Van iemand Marinda, as jy bietjie daar Ja, daar is- Marinda Beileveld. Wie is En ek weet nie wie Marinda Beileveld is nie, Rousseau kan ons help, maar Pierre Souden het vir Oliver Reisner getag. Ja, en Ollie. dis Ollie, Ja, van wie jy gepraat dis het. heeltemal reg. Dis die man wat vir jou 'n Jägermeister gee as jy jou hare by hom. Korrek. En ons wil met hulle gesels, want wie wat interessant is by sy plek. Ja. Toe ek die dag daar was, saam met Pierre het hulle het ook studente opgelei. Ouens wat aspirant haarkappers wil word. En die vaardighede, die gebruik van die verskillende kit wat hulle daar het. Okay. Jy weet. En dit was nogal interessant dat die ouens nie Do they still do it with those blades and the leather and the... Ja tog. Nee, Dis 'n ek bietjie tog. gevaarlik nie. Ek weet nie, maar ek dink vroeër jare was jou haarkapper jou beste vriend geweest. I remember in the cowboy movies, Ja, verseker. they used to take out the pistol, Ja. you know, and hold it against the barber's Ja. Ja, belly button. dit kos sê want dit was 'n langer. Goed, daar sê Gerard Steenkamp sê well maintained en die dames wil Almal voel of almal dit sag. voel of dit sag is. My dames wil almal voel of dit hard is. Jou baard sê jy. Ja. Okay. Maar hy sê dit maak Gerard se werk moeilik, baie moeilik, Gerard, ek stem saam. Ja, dankie. Sonja Bretschneider sê, "O, jep, net nie tot op die bors lank nie, net lekker kort baard lyk sexy." dankie. There we getting it. Okay, nou maar dan moet ek nou begin myne sny want myne gaan net te ver. Ja, net nie tot op die bors lank nie. Maar as ek staan dan is dit darm nog net tot hier. Ja, Maar dit word sê. langer. Maar ek het die boodskap gekry, baie dankie. So ons gaan ons gaan daaroor gesels. Right. Laat weet jy hulle vir ons of ons is die tattoo artwork is dit aan die uitsterf of is dit aan die toeneem think vir my? I don't know. I've got a lot of younger friends, I've got to be honest, that are really going for the tattoos of late. And Wel- I think that's great. Ja, en daar is ewe skielik in Namibia en ek waag om dit te sê, die afgelope 5 na 6 jaar Okay. het die tattoo artist of die industrie het skielik ontwikkel. Dit Yes. het ons het vroeër jare Kaap toe gegaan. Ja. En of in Suid-Afrika tattoos laat doen. Right. En ewe skielik is dit aan die toeneem. In Namibia. Ja, en dan ook die mans barbershops. Ja. Mans haarkap, die regte barbershops het ook skielik net toegeneem.
Dit was, Yes. ek onthou toe ek Namibia toe kom in 2003, 2004, het ek nog my hare laat sny in Maroe Mall, maar dit was by 'n dames salon. Yes. Now, what you can also do, and nothing against Ollie or any other barber for that matter, I do my hair at Tatakulu's. Ja, And Tatakulu has got a barber trailer, korrek. which is standing at Nico's pub and restaurant in Olympia. It's a fantastic place. Herbert is usually the guy that I go to, and he always treats me very nicely. And you can also have your beer and your Jägermeister there. Okay. Okay. Ons het nou die naam, ons het nou gehoor die naam wat ons nou gelees het. Ja. Sy is Mr. Mr. Dapper Barbershop. Dapper Barbershop. Female barber. Ja. Hey, Ja. that's Daar het ons quite dit. cool. So ek dink ons moet haar ook dalk nooi. Yes. Ons moet daar nooi, daar kan Rousseau vir ons 'n telefoonnommer of 'n kontaknommer stuur, dan kan ons haar nooi, want dit sal nou lekker wees. Want op hierdie stadium het ons 2 mans. Ons kyk wat Pierre gereeld kan kry. Olie se vrou dalk. En dan as ons hierdie dame What do you think is a reasonable price to pay your barber if he does? Okay, nou- let's say your hair and your beard and the whole facial. Okay, kan ek vir jou een ding vertel? Dit vrouens het altyd gesê om haar salon toe te gaan is nie 'n goedkoop affære nie. No. En ek dink dit is reg en regverdig dat mans ook bietjie meer betaal. In my geval betaal ek nog 150, maar nie vir baard sny nie, maar net vir my hare sny. Right. Maar ek weet daar is van die barbershops wat al 'n stewige 350, 450 begin vra. Let's say, for example, you go to your barber, and how long does it take your barber? An hour? In my geval is dit so 20 minute. 20 en 'n half. So the barber could put in, let's say, 3 customers an hour, or would that be a bit much? In die meeste gevalle gesels die ouens hulle kuier. En dis die ander interessante ding van die ek wil amper sê in die ou dae was dit dieselfde. Ja. Die barbershops, die ouens het gaan sit met hulle koerante en hulle het gesels en die ou wat die hare sny, hy praat en hy vertel en het 'n hele gesprek met jou. Yes. Amper so bietjie so wat 'n tandarts nie kan doen nie. Yes. Jy weet, as jy by die tandarts is en hulle begin boor en dan vra hy nou hoe was julle visvangtrip verlede naweek. Ja. En dit werk ja, nie. Ja. Maar by die haarkappers of by die barbershops is die gesprek en die kuier is deel van die hele ambiance en daarom is dit nie soos 'n visfabriek wat hulle kyk But I hoeveel mean, ouens kan that ek inkry. we've seen doctors in Namibia Well, dis who een ander have kettle of seen fish. 20 patients in 1 hour. Ja, nou. En dan sê jy Wink, wink, nudge, nudge, en dan nod. sê jy vir die meeste van die dokters wat's fout met jou. Ja. Maar ons kan daaroor ander dag. So nee, ek dink die barbershops wat vir my lekker is die feit dis 'n lekker kuier. Okay. Dit moet 'n lekker geleentheid wees. Ja. Doen dit gereeld. Dink mans is baie meer bewus deesdae van hulle haarsny, haarsnitte, style, baarde Ja. as ooit van tevore. So men are vain. That's what you're saying. Let's ask the ladies that are watching the show. Are men more vain than women? Kijk, vrouwens is gevain. Ons is op dun. Ons Are is we on vandag thin ice? ons is Ja. op dun Okay, grond. sorry, I apologize, was on mute. Ons is op dun grond vandag. Ek weet nie hoe dit gebeur het nie. Dit was nie so gewees nie. Net dat ons weer tot ons sinne kom. Kom ons gaan maak gou eers weer advertensies en dan kan ons weer terugkom. Vintage Bar and Grill. At Vintage, we simply love our music. We have a variety of live bands playing in our beer garden every Friday and Saturday from 2 to 6. From Wednesdays to Saturdays, our great DJ keeps the place rocking from 7 to 12 in the evening. We also have karaoke every other Thursday where you can come and sing your heart out. So I guess you can say it's a music lover's paradise? Vintage Bar and Grill. Always a good time. FJ Logistics. We do road freight, mostly from our neighboring countries. We do air freight, from all over the world. And we even do ocean freight, for those not so easy cargoes. Most of all, we guarantee to always deliver on time. FJ Logistics. Give us a call today.
As hy, goed, Right. ons praat oor pryse, wat is 'n billike prys? Wat dink julle is 'n billike prys? Wat van Nou, hare? kos vra vir perisoden. Ja, maar nou hare en 'n baard. Okay. Maar dis nou 'n hele trim. Ja. In jou geval is bijvoorbeeld Let's net say, jou hare. what is the, okay, let me ask you this. What would you pay for a good rump steak at a restaurant? Wel, dit is presies dit. Iemand het eendag gesê die prys van brandewyn het opgegaan. Ek kan nie onthou wat dit was vir 'n bottel nie, was 'n klomp geld en toe sê die persoon al kos 'n bottel brandewyn R800, dit bly nog steeds 'n bargain. Right. Ek het dit al baie gesê teenoor vriende as 'n rampsteak die moeite werd is. En is goed gaar gemaak soos wat my voorkeur is. Ja. Sal ek 300 of 400 rand vir dit betaal. Right. Maar ek weier om dit te betaal as hulle met 'n stuk skoensool by my kom Ja. en sê nee, hierdie rampsteak is net so 'n bietjie ekstra gaar gemaak. Okay. En vra dan R400. Ek dink nie dit regverdig die prys nie. Maar wat sou jy sê? Let's take the hamburger index. For those of you who've not heard about the hamburger index, if you were to ever travel to other countries, you can actually go and Google this. Then what it does, let's say, for example, you would be traveling to Thailand. Yeah. Okay. Then you can go and do a comparison in terms of what they call the hamburger index. In other words, what would a hamburger cost in Namibia? In relation to a hamburger, let's say in Thailand or Thailand, Germany or wherever it is. And then you can get a comparison as to how expensive your normal daily living is. But you can also compare it to a pair of Levi jeans, for instance, hamburgers. But there's a whole list. And actually, when we went to Thailand a couple of years ago, I actually did a comparison of that. And we found that living in Thailand is more or less at the same cost as a daily life in Namibia. Yeah. All you have to do is get there. Yeah. Okay, so when you go on holiday, whether you are on holiday, let's say in Swakopmund or Tsumeb or anywhere else in Namibia, if you're going to go to Thailand, let's say to Phuket, you would find that the living expenses in Thailand are pretty much the same, and that's what the hamburger index is. Ja. So, wat is 'n regverdige prys vir 'n hamburger in 'n restaurant? Ja, dit is so, maar kom terug weer na jou steak. Okay. Jy het gesê kos vat nou maar rampsteak of 'n T-bone steak. Right. Wat dink jy is 'n billike prys vir 'n goeie rampsteak? En dan moet ou nou seker sê is dit 250 gram, is dit 300 Ja, of 500? Jy weet. Ja, that's Seker of course. daaroor gesels. Right. Al wat ek weet is dat I would say vleis about 230, that would be my 230. vir 500 gram, Oh, no, 500 gram would be a bit more, I think. I'm looking at a 300 gram rump steak. 250, 300. 250 in there. wat dink julle? Yeah. Okay, so let's have a look at a couple of the comments. Because Yes. Piri Soden says, Jaybird and Blade is an experience more than a barbershop. You become family after a few visits. Awesome vibe and atmosphere there. They also have a professional barista with the best coffee in town. Very cold, Yegi and draft, and an in-house tattoo shop. So you get it all in one Maar go. presies, dis wat ek nou sê. Liewe ouers. Wat baie van hierdie plekke is nou Waar is die plek? dit is hulle het getrek. Okay. Ek dink hulle het Pierre kan ook vir ons 'n adres gee. Daar sê hy ook hulle vra vir so 'n snit vir so 'n haarsny en baard tussen 300 en 350. Nou ek dink dis baie billik. Right. Gegee daai inligting. But he also says that a J&B charges between 300 to 350 for a shave or cut. They also do wet, close shaves. Ja. Okay. So daai het jy die pryse. Ons stap nou 'n bietjie af van die kospryse. Ja. Maar ek dink die hele kospryse-indeks is ook iets wat ou na kan kyk. Yes. Ons het juis planne om met hulle te gaan gesels in volgende week. 'n bietjie te gaan kyk wat gaan aan by ons groot outlets. Ja. En veral die OT-handelaars, ons sal by hom 'n draai gaan maak, hulle wat spesifiek werk met vleis. 'n Bietjie gaan kyk wat gaan aan in die vleismark. Ja. Vleispryse, jy kan gerus ook vir ons stuur wat jy dink. Al wat ek weet is dat die prys van vleis het verskriklik duur geraak. Ja. Regtig waar. Die dae van net kom ons braai gou en sit 'n klomp vleis op die vuur is iets van die verlede. Is iets van die verlede. Jy weet, ja, my vrou ons maak sommer 'n lekker stytjie en 'n choppie en sommer wors vir dit bestaan dood eenvoudig net nie. Right. Gepraat van braai, hoe lyk ons weer vir vandag
vanaand Dit is Woensdag. Woensdag is klein klein Saterdag. Klein Saterdag. And this is what Dirkas also said earlier on in a meeting that we were earlier in. He says that Winterkers are people that braai on a Wednesday En and a Saturday. Ja. Is dit waar? Weet jy dit is die gevoel wat 'n mens kry. Jy weet in Usually my not on a geval Monday. in my geval braai ek in elk geval elke aand. Maar dit is so half soos 'n tradisie en dit was my baie snaaks toe ek hier gekom het jare gelede in Namibia. Was 'n soort van woensdae. Okay, kom ons braai. Ek nooi julle woensdag aand. Nou weet ek nie spesifiek woensdag aand as dit om in die middel van die week is. En mense verwys dan as 'n klein Saterdag en dan die ander een was 'n kom vir 'n braaitjie Saterdagmiddag. Ja. Nou Om die rugby te kyk. om die rugby te kyk, jy weet, of 'n potjie te maak. Nou vir my 'n pot kos maak ek lekkerder op 'n Sondag. Ek ook. Wat jy lui lekker kan opstaan en die pot dan voorberei en dan kan jy in elk geval kyk en doen wat jy wil vir die namiddag. Yes. En jy kan vroegerig die aand eet. Dit is vir my lekkerder. Potjie rather on a Sunday. Ja, maar Braai on a Saturday. Maar jou vraag is nog steeds, is dit waar dat dit 'n tradisie geword het in Namibia? Dat mense braai Woensdae en Saterdag. Ek kan nie sê dis 'n tradisie nie. Al wat ek weet is dit is wat ek ervaar en dis wat ek ondervind het. Ja. Ek weet nie, wat sê jy? Well, I've got to be honest with you. I'm pretty much open to braaiing any time. Ja. But in the Kaufeee house, usually on Monday evenings, it's hamburger evening. Is dit? Yeah. Tuesday evenings, it's Maya makes food on Tuesday. That's Zelly's mom. Ja. Okay. Because when we make food, we always bring her food. Yeah. And she makes food on Tuesdays. Ja. Woensdae braai ek nogal graag. Hou daarvan. Kyk, ek hou van wat jy sê. Ek hou nie Depends on the weather. Ek hou nie baie van wat jy sê nie, maar ek hou van wat jy sê. Jy weet so, maar gelukkig het 'n mens ook vriende. Ja. Een van daai vriende is Joep Nel. Ja. Dis nou ou. Ja. Hy braai nie net, hy sal elke dag braai. Okay. Maar dit ek dink Joep is met 'n braaikierie oor die kop geslaan want ek het nou al met hom gaan kamp en Peer Souden kan daarvan getuig. Dit werk by Joep so. Ja. As hy in die oggend opstaan, steek hy die vuur aan om iets te braai. Ek sien. As hy daar klaar is, dan is die potte word dan skoon gemaak want vanmiddag gaan ons braai. Ek sien. En dan na 'n lekker lang kuier en 'n paar skuimkoppies in jou lyf, Ja. is hy dan reg om vanaand te braai. So Joep like braai kwaai. Kwaai. Ek dink ons moet vir my hemp maak. Ja. Joep like braai kwaai. Maar slaai. Maar slaai. Ai, Nee. ai. Ja, ai. So ek is wat dit aan betref, het ek daarom een maat aan my kant. En ek dink Peter Spies ook, nie. Moet hom nie onderskat as dit kom by ek dink hy's ook met 'n braaikierie geklap. Hy noem my mos nou sy kamermaat. Hy Wie is wat dit? Perry Soden. Oh, ja. Want we stay within. As Perry 'n klip gooi, dan gooi hom binne in my slaapkamervenster in. Okay. But Perry Soden has got a very lekker braai and he's not invited me yet. Nee, But he's got a braai on his balcony. Ja. Wat letterlik oor die tralies pas. Ja, en dan hang hy aan die ander Dan hang hy daar soos wat so hulle die ouens op die seilboot Ja, doen. heeltemal reg. En dan staan Perry Soden op sy balkon en braai. Ja, goed. En ek weet hy doen dit sommer Vrydag by die werk ook. Ons doen dit ook hier, maar ons gaan hierdie Vrydag gaan ons nie van hier af uitsaai nie. Ons gaan nou die reëlings make the hier arrangements now for Friday. Klaar. En dan gaan ons dit môre reklameer. Ja. Gepraat van braai en kuier, kom ons kyk na die weer. Oh yes, the weather. Let's have a look at the weather. And for those of you who thought summer has arrived, you can go back to your cupboard and go and get your jackets. Wat out sê daai again. cautionary note? The cautionary note is saying that by tomorrow, a cold air mass is expected from tomorrow, from the south. So hier kom daai Koue, daai koue. daai- Hulle ons kom het ons nou- in sulke vlae. Ons het nou net gedink dis lekker warm buitekant. Yes. Hier kom die volgende. Here koue. comes the next wave. Yeah. But in the meantime, the interior partly cloudy and mild to warm in the south. Elsewhere sunny and warm to hot in the north. The coast partly cloudy and cold to cool with fog patches.
That'll be tomorrow. The wind light to moderate southwesterly, Ja. so your normale suidwestwind. Ja. And then for those of you who want to go rock angling, die van julle wat wil gaan visvang, there is a low tide at 10 to 9 tomorrow morning in Walvis Bay, of course, and then high tide again at 3:15. Wie weer, ja. You know why it's important to look at the tides when you go fishing. Sê, ek het al baie stories gehoor daaroor. Mense vertel, het allerlei interessante spookstories Want die oor visse kom nader na die wal toe met hoogwater. van 'n lae gety na 'n hoë gety. Okay, interessant. But I've got to be honest with you, I've also caught plenty of fish from 'n hoë gety na 'n lae gety. Dit So laat my I'm not too sure whether that maar science waar is really die works out. vissermanne wat nou weet die ouens wat daaroor gesels. Yes. Jy weet, hulle kom ons dan maar vir ons dit verduidelik. Let us know. Ja. Okay, and then just in terms of the temperatures for tomorrow, Windhoek tomorrow 8 and 27, Swakopmund 8 and 18, Walvis Bay 9 and 16. Yep. Going over to Katima Mulilo tomorrow 8 and 30, then Umusia 9 and 28, Ondangwa 10 and 30. Ochivarongo tomorrow 8 and 28 with Rehoboth 8 and 28. And then Mariental 8 and 30, Keetmanshoop 9 and 24. We can see the temperatures are going to drop a little bit in the south because of this cold. Ja, so ek dink vanaand gaan nogal redelik Ja. okay wees, maar dan van môre af as daai windjie begin waai vanmiddag, Dis reg. of môre, dan is die koue aan die opsteek. So maak maar julle gereed vir 'n lekker koue naweek. Ek dink nie dit sal heeltemal bitterkoud wees nie, Ja. maar dit gaan kouer wees as wat dit vandag is. But let's speak about that again tomorrow. Ja, because en dan anything can happen. En dan die vissermanne laat weet vir ons van die getye en hoekom dit so belangrik is om te kyk na die getye wanneer jy 'n voorbereiding doen vir visvangs. Ek is ongelukkig nie 'n kenner wat dit aanbetref nie, maar ons sal tyd maak en plek maak daarvoor. Jep, wat sê Perry Souden sê, "Ai Kaufman, jy is altyd besig en aan die hol. Wanneer is jy beskikbaar? Ek het 'n vars gemsboks tyd. Daar's hy. I'll take you up on that, Perry. Ek sal jou WhatsApp. Hy het nogal self gevang. Hoe aan die horing. Ek sê niks daaroor nie. Okay, maar in elk geval, dit klink vir my goed. So, meneer Kaufman, lyk my ons is so amper aan die einde. Yes. Welkom Nikos, baie dankie vir die advertensie. Baie Thanks dankie for all dat your ons het die advertensie gespeel. Ons kan miskien dalk net weer speel want hy is ons eersteling. Ja, natuurlik. So kom ons kyk gou weer na die Nikos gaan ondersteun die restaurant. Nikos Pub and Grill. Ja. Ek het definitief daar 'n draaitjie gaan maak. Kaffie lyk vir dis al ons moet nou ons dinge reg kry. Yes. So we'll be back again tomorrow, as we are every day from 10 to 11 on Infostream Namibia. Please remember that we are here to support your business as well. So if you've got business to do, come to Dirkas and Kaufeee here on Infostream and we'll talk about it. Of stuur vir ons die boodskapies op ons WhatsApp nommer Ja. 081 432 8233 en ek sien uit al klaar na volgende week. As ons met hierdie ouens gaan gesels oor haarstyle, baarde, tattoos en al daai tipe van goed. En dan vissermanne, jy praat van hoekom is die getye belangrik by die see? Ja. Nou wat van die ouens wat varswater vang? Daar's mos nou nie, there's no low tides and high tides. Maar that het hulle ook voorkeure soos byvoorbeeld wanneer die maan jy hoog sit of die son sak. Isn't it the wiggle of the worm? Nee, ek dink hierdie dag gaan ons liewers afsluit met 'n groetnis tot môreoggend. Thank you so much for watching. Remember, we're on YouTube, we're on Facebook, and you can also WhatsApp us. Please do us a favor and like this video, share it, and subscribe to our channel. Don't forget to click on the bell icon, so you can get an update when new videos are uploaded. Thanks for now, hope to see you next time.